Dis ek staan en gesels met die 2023 Lamb Champ van die jaar. Ja, die man het hom actually gevat, Paul van Rooyen. En ons staan hier op hulle plaas by Pieterskop. Nou hy's weer ingeskryf vanjaar. Kom ons hoor bietjie wat doen hy met sy skape. Kom ons luister. Is Paul, hoe gaan dit? Goed, dankie, self met jou? Nee, lekker, dankie, Paul. Nou Paul, jy is nou die man van 2 jaar terug, of is dit nou 3 jaar? Nou, Ja, is nou 3 jaar, hè. Vertel ons nou bietjie, wat het jy gedoen om daai reg te kry? Dis daai jaar, ja, kraal was daarom vir ons skape en hulle het lekker liefde gekry in die kraal en hulle het ook lekker geëet en hulle was mooi rond en gesond gewees. Okay, nee, daai is uitstekend antwoord, liefde. Liefde is eintlik maar die antwoord. Ja, nee, liefde. Hoorie Paul, vertel my bietjie, watse tipe gras loop jou skape op? Hierso is ons al so by die Semi-Karoo en so, ons het baie bossies en goeters en dan is dit maar so smitsvinger en dan steekgras wat so deurkom hier en daar ook. En dan lekker soetgras hierso. Ja, maar in die winter as dit lekker reën, is die bossies daarom ook, daar's wat die dra en so. Gee ook sy unieke smaak vir die vleis. So ja, elke jaar is maar anderste, maar is 'n geseënde jaar, daar's lekker baie gras vir jou. Okay, hoorie Paul, sê my gou met wat boer julle alles? Ons het Meatmasters waarmee ons hierso boer. Ja, en dis ook wat ons gewoonlik inskryf vir Lamb Champ en so. Ons het gesien sy vetjie bak lekker daarso in die spit en dan loop hy mooi daarso. Ja, okay. Wanneer dit nou kom by voeding en genetika, wat sou jy sê is nou die ding wat werk in daai vraag? Ons is baie ekstensief. Ja. So as die skaap nie kan klaarkom op die veld en so nie, ja, ons gee minimaal sout en lek, maar hy soek maar in die winter want hy raak hard. So hy is nie gemaklik nie. So maar meeste van die keer werk ons direk van die veld af. Is vir ons is maar waarna my pa streef en is maar hoe ons nou aangaan huidiglik in die bedryf en so. Paul, sê my gou 'n bietjie, watter rol speel die Vrystaatse klimaat op jou skape? Vrystaat klimaat is uniek op sigself, want eendag kan jy mooi half verwag, ander dag is dit so sonskyn soos vandag. So ja, maar klimaat, hy is maar baie neutraal. Jy kry lekker koue dae, lekker warm dae en sommige dae voel dit of die kraal is so 3 grade nader aan die son is. So hy bly prettig. So hy is maar warm. Hy is maar warm. Hoorie Paul, nou wat doen jy anderste? Wat sou jy sê doen jy anderste as die volgende ou? Ja, volgende ou, ek weet nie hoeveel liefde gee hulle vir hulle skape nie. Maar ja. As jy skaap nie versorg nie, versorg hy jou nie, maar ons skapies kom daar soms ook bietjie met minder liefde weg. So Hoorie Paul, nou sê my bietjie, hoe lank neem dit jou om jou lam voor te berei vir die Lamb Champs? Lam voor te berei is maar, eers dit wissel, soos vir jare sal dit seker bietjie minder tyd vat, is maar net om die afronding net daai laaste paar dae, weke net gou uit te sort. Maar andersins soos nou is hulle flipping mooi. Ons het regtig niks om te kla met die brood onder die arm nie. Hoorie Paul, nou as ek nou 'n jong boertjie was wat nou begin, watse raad sou jy my gee? Boer moet dit waarvoor hy lief is. En dit sal hy versorg. Dit is die grootste ding. As jy nie lief is vir hom nie, gaan jy hom nie versorg nie. Want dis maar 'n fyn lyn tussen versorg, want jy moet maar elke dag opstaan. As jy nie opstaan om te gaan versorg nie, gaan jy agteruit. Dis maar met enige bedryf is dit so. Hoorie Paul, en kom ek vra jou so, is jy oop om karkasse uit die hand uit te verkoop? Wat ons gewoonlik doen, as ons karkasse gereed is, dan stuur ons hulle na die slagpale toe en ons die mense wat belangstel, sê ons vir die karkasse is daarso en dan kan ons spesifieke die graad en die gewigs wat hulle wil hê daarso kry, want dit is altyd moeilik want almal soek spesifieke gewigte en graad en goeders, dan is dit moeilik om op te klas. Ja, jy kan met die oog min of meer uitkies, maar as hy geslag is, dan wys hy wat hy is. Okay. En dan laaste vraagie Paul, jy het hom nou al een keer gehad. Dink jy hierdie jaar is jou tweede jaar? Kyk, ek het geleer, jy laai hom Vrydag af en jy geniet die naweek. As hy buite jou beheer. As hy Paul. Dankie man. En dis nou Paul 2023 se kampioen al die pad hier van Pieterskop af, wat nou met ons gechat het oor sy skape en sy beplanning, wat duidelik net liefde is. So, gaan 'n bietjie op Facebook, kyk na die Lamb Champs. Paul gaan vir jaar op Bloemfontein wees. Ek is Arno van Farm Spice. Mooi dag.